Car detailing. Vir iemand soos ek wat nie weet wat dit is nie, het ons vandag by Bernard kom kuier sodat hy ons bietjie meer vertel. Lee's Detailing Studio. Bernard, jy het nou gehoor wat ek sê. So vertel ons bietjie meer, wat is dit? Waaroor gaan dit? Car detailing is nie net soos om jou kar te vat en te gaan was nie. Car detailing gaan 'n ekstra myl. Soos byvoorbeeld as jou kar soofmerke het en krapmerke het en hulle is nie te diep of deur die verf nie, dan kan ek dit verwyder. Okay, so dis amper soos 'n politoer of verstaan ek verkeerd? So dis soos 'n polish wat jy gebruik, 'n compound wat jy gebruik wat jy die kleurlakker cut om hom weer smooth te kry wat jy die krap uithaal. Is dit nodig om daai duidelikheid op jou lig te hê? As jy praat van headlight restoration, as jy ligte doen en jy ry in die aand en jou ligte is dof, kan mense jou nie sien nie en dit kan 'n ongeluk veroorsaak. Nou met headlight restoration maak ek die lig soos 'n nuwe lig, want dit gaan jou hele paar rand kos as jy nuwe ligte moet gaan koop en jy moet nuwe ligte insit. Wat het jou laat besluit om dit te wil doen? Ek was nog altyd beïndruk met karre gewees. Nou, ek kan nie my eie Ferrari koop of my eie kar, sportkar koop nie, maar is lekker om aan hulle te werk. Vind jy dit dis duur of dink jy dit is goedkoper in die sin van as ek moet koop, as ek nou die nuwe ligte moet koop? As jy nuwe ligte moet koop en jy praat nou soos van 'n GTI, gaan jy R5000 te stel lig is 'n lig betaal, waar ek net headlight restoration doen vir 350 met 'n sealant of 450 met ceramic coating. Wat ceramic coating? Ek het nou nie idee wat dit is nie. Ceramic coating is soos 'n vloeistof wat jy op jou kar sit of op jou ligte sit wat hom beskerm teen UV lights, voeltjies rond, boomgom en wind en weer. So whatever dan nou daarop val, hy gaan nie weer daai vuil wees, daai dof wat jy amper nie die ligte sien nie. Ja. Bernard, op TikTok en op Facebook dan kry jy nou hierdie video's wat hulle sê, vat so 'n bietjie suurlemoensap en ek dink is koeksoda en dan wys hulle nou hoe daai DIY, hoe kan jy jou ligte skoonmaak? Sê jy dit aanraai? Indien nie, hoekom nie? Nee, ek sal dit nie aanraai nie. As jy dit self gaan doen, kan jy 'n risiko veroorsaak wat jou ligte meer beskadig as in die toestand wat hulle nou is, en ek het vir die kursusse gegaan. So ek sal aanbeveel, gaan sien 'n professionele persoon wat die kennis het hoe om dit te herstel. Tandepasta, al daai goed, so noodwendig maak jy meer skade nou as wat jy goed doen. Tandepasta gaan nooit werk op plastiek nie. As jy praat van jou glasligte was tot op 1989 gewees, het die karre alle glasligte gehad. En na 89 het al die karligte soos 'n tipe plastiek. Tandepasta kan jy gebruik om 'n glaslig skoon te maak, maar jy kan hom nie gebruik om 'n lig te herstel of dofheid op 'n plastiek lig Ek het nooit te so werk. opgelet van die glas en die plastiek nie, nou wat jy dit noem. Dit is die enigste besigheid wat jy doen. Jy doen nie die engines en daai goed ook skoon nie, dis net jou ligte. Nee, ligte doen ek en dan jou kar se body doen ek. Engine detailing, engine bay wash, dit doen ek ook. Tar removal op jou kar haal ek af. Water spot removal haal ek af. So al die moeilike goed wil ek amper sê wat nou op die klein plekkies gaan lê wat ons nie gaan dink dis nodig dat dit moet skoon wees, en dit is wat jy nou eintlik vir ons doen. Ja. En jy doen dit van jou huis af, Ek doen verstaan dit ek van my reg, huis nee, af. hier waar ons nou sit vandag. Yes. Hoekom, as ek jou so kan vra? Nee, want dit voel vir my ek gee persoonlike aandag aan 'n persoon en ek het nie die ekstra overheads nie, so ek kan dit bietjie goedkoper doen. Bernard, wat is jou soort kliënte? Vir wie kuier jy almal? Enige mense, mense met showcars, enige mense met dierkarre, mense met wat sy kar wil verkoop. Kyk soos hierdie kar hier agter. As jy die kar wil verkoop, wat ek doen is jy bring die kar vir my. Ek maak hom vir jou. Ek kyk na sy verf, ek maak sy ligte Spotless. Ek maak die kar vir jou spotless laat jy die beste prys kan kry vir die kar. Hier is heelwat van hierdie besighede in die dorp. Wat maak jou uniek? Wat maak jou anders? Ek doen dit nou al 'n geruime tyd, so ek het geleer watse produkte om te gebruik om die regte produkte te gebruik en om 'n goeie diens te kan lewer. Dit werk nie. Ek moet hierdie compound gebruik, ek moet nie hierdie compound gebruik nie. Wat is die mees algemene goed wat karre se verfwerk die meeste beskadig nou eintlik? As jy onder 'n boom stop en 'n voeltjie het nou geskit op jou kar, moet jy dit so vinnig as moontlik afhaal, want dit begin te vreet in jou verf in en dan maak hy 'n vlek wat jy nie gaan uitkry nie en dit vat vir 'n detailer kan hom uitkry as jy vroegtydig die kar gebring het om hom uit te haal, maar as hy lank op die kar was, is dit 'n merke en vlekke op 'n kar se verf wat jy nooit gaan uitkry nie. Ek het dit nie geweet. So al is dit 'n wit kar, jy tel nog steeds skade op. Jy tel enige op enige kleur tel jy skade op. Watse kleurkar is vir jou die moeilikste om regtig mooi skoon te maak? Ek sou sê daar is nie eintlik een nie. O, so almal is maar ewe hard. Nee, jou Chinese karre is ligter, sy verf is sagter, so jy kry vinniger deur hom gekat, maar as jy nou praat van jou Europese karre, se verf is vir jou harder, so jy druk harder om die merke uit te kry. Het is vir interessant om te hoor dat jy die verwe ken, die soort karre ken en met hulle verwing goed. Dis absoluut jou passie. Jy het vroeër gesê geniet dit en alles, maar dis absoluut jou passie. Kan mens met hierdie soort werk nog verder gaan? Ek gaan later van tyd gaan ek begin inbring smash and grab. En ek gaan vinyl ook begin inbring. So Bernard, as ek my kar hier gedoen wil hê, moet mense vooraf 'n afspraak maak, moet hulle jou kontak, kan hulle net die uitval, hoe werk dit? As jy soos 'n kwotasie soek, kan jy net die uitval en kan ek 'n kwotasie gee, maar as jy wil hê jou kar moet gedoen word, verkies ek met 'n afspraak, want ek moet die kar deurgaan en ek werk op 'n skedule. Jou kwotasies, is dit gratis? Kwotasies is heeltemal gratis. So Bernard, wanneer gaan ek weet? Is dit nou tyd wat ek my kar na jou toe moet bring, wat ek nou nie agterkom, dis te dof of wat ook al nie? Kom ons vat byvoorbeeld jou ligte. As jou ligte begin geel raak en hy begin dof te raak, dan is dit tyd om te bring dat ek kan kyk en 80%, 90% van die tyd kan ek hom herstel. En dan as ek nou by jou dit gedoen het, ek het dit nou skoon gemaak, hoe lank hou dit plus minus, want ek weet ek moet nou eers weer na jou toe kom? Met 'n sealant kan ek jou fisies sê, 2 jaar. As jy met ceramic, So lank? As jy met ceramic coating gaan, kan jy 3 tot 4 jaar. As jy vir ons 'n bietjie tips kan gee hoe ons ons karre kan beskerm of die verf in die ligte of dit waarmee jy werk, wat kan ons doen? Moenie jou kar buite parkeer en in die son los nie. As jy kan, as jy in die dorp is en jy is by die mall, parkeer liewer te onder. As jy koeltebome sien, kan enige tyd onder 'n koelteboom parkeer. En pas op net vir voeltjies en vir boomgom. As dit gebeur, dan moet jy maar net so vinnig as moontlik afvee. En as ek my kar wil was, wat sê jy is die beste raad daar? Kry die regte karwasseep. Moenie Sunlight liquid gebruik nie. Lappies? Lappies. Daai dierlappies, is dit regtig, maak dit regtig verskil? Microfiber lappies is die lap wat jy moet gebruik. Okay, so hier het ek eintlik vandag baie geleer om my kar op te pas. En dit is dalk hoekom hy so dof was, is omdat ek net die regte seep gebruik het nie. Bernard, baie dankie dat ons vandag hier kon kuier en die paar tips wat jy vir ons gegee het en dat ek 'n bietjie meer weet. Jy weet, ons vrouens is mos maar dom. So ons ken nie van hierdie ligte en dinge nie en dan dink ons maar net dis hoe dit hoort. Maar baie sterkte ook met die besigheid. Ons waardeer jou tyd. Tot reg. Baie dankie. As jy op die highway ry en jy kan nie sien nie. Dis miskien jou ligte wat vuil is, maar jy is nie blind nie. Die beste plek om heen te gaan is Lee's Detailing. Hoekom? Hulle maak jou ligte skoon. Hulle maak selfs jou verf van jou motor reg. So of jy nou vintage karretjie het en of jy 'n nuwe kar het. Wil jy verkoop, wil jy hou, wil jy ry, wil jy bly? Gaan dan Lee's Detailing toe. Hulle maak jou motor se verfwerk netjies, hulle maak jou ligte, jou hoofligte en alles skoon. Kontak hulle vandag nog by die nommer.